goed afrede baie welkom by vandag se erediens. Ons gaan vandag aan ons lees uit Psalm 111 en die preek gaan handel oor die feit dat God vir ons 'n herinneringsteken gegee het, 'n herinneringsteken in die vorm van die nagmaal. Maar voordat ek nou daaroor gaan begin, ons gaan nog net tot die einde van hierdie maand gaan ons nog YouTube preeke uitstuur. Uh tensy die, die heilige COVID vlakke is dit redelik al sodat ons kan lekker kerk toe kom en ons kerk hier, bywoninge weer genormaliseer. As dit op 'n stadium weer erger is die vlakke, dan sal ons weer begin met die video uit ehm uh, preke. Maar as jy kykie bo is daar 'n skakel. As jy op daardie skakel klik, dan sal dit vir my u selnommer stuur, ehm um, as u u selnommer vir my daarna toe stuur in die naam en dan kan ons u uh, op ons gemeente se stemboodskap uh groep plaas waar ons daagliks 'n uh, oggendboodskap en dan Sondag 'n uh, 'n uh, uh, verkorte weergawe van die preek as 'n stemboodskap vir julle kan aanstuur sodat jy nog steeds ons eredienste kan volg selfs al stalk ons, ons YouTube preke. Maar kom ons begin nou in die naam van die Here. Here Here baie dankie dat ons vandag weer hier voor U kan stilraak in die wete dat U 'n groot en almagtige God is en in die wete dat ons ook so in die gebed na U toe kan kom en tot U kan bid en kan weet dat U wat die Almagtige is, ook by ons sal wees in hierdie oomblikke van ons lewe. En Here, wees asseblief met ons sodat ons weer vandag weer sal onthou dat U seun gesterf het, sodat ons kan lewe. Amen. Ek lees dan vir ons Psalm 111. Prys die Here. Met my hele hart wil ek die Here loof in die samekoms van die opregtiges in die gemeente. Die werke van die Here is groot. Almal wat daarin vreugde vind, dink daaroor na. Sy dade is vol majesteit en luister, en sy trou staan vir altyd vas. Hy sorg dat sy magtige dade nie vergeet word nie. Genadig en barmhartig is die Here. Hy voetie wat hom dien. Hy hou sy verbond altyd in stand. Hy het sy volk die krag van sy dade laat ervaar. Hy het aan hulle die land van ander nasies gegee. Wat hy doen getuig van trou en reg. Al sy voorskrifte staan vas. Hulle is vir altyd geldig. Hulle is gegee in trou en regverdigheid. Hy het vryheid vir sy volk bewerk. Sy verbond vir altyd ingestel. Sy naam is heilig. Dit wek ons sag. Wysheid begin met die dien van die Here. Almal wat dit doen, het ware insig. Die roem van die Here hou altyd stand. Ons lees tot sover, gelukkig is elkeen wat die woorde van die Here hoor en na volgens lewe. My vriende, ek wil vandag vir julle die storie van Johan se oupa vertel. Johan se oupa was 'n baie godsdienstige man. Hy was 'n boer en elke oggend het hy 4 uur opgestaan en van 4 uur tot 6 uur het hy Bybelstudie gedoen. Baie ernstig Bybelstudie gedoen. En hy het jouself so vroeg opgestaan sodat hy voor al die ander kan opstaan dat niks hom sou steur terwyl hy met Bybelstudie besig was nie. En so het Johan se oupa Bybelstudie gedoen. My was 'n lieftevolle mens en die kat wat ook baie van hom gehou. By die gevolg is dat die kat het hom gepla. Hy het oor die Bybel geklim en op sy skoot geklim en gespin en soos 'n kat net 'n kat kan maak. So wat sy oupa toe gedoen het was deur 'n halsbandjie en 'n halsband te kry en die kat aan die tafel van die poot vas te maak sodat die kat by sy voete kon speel sonder om hom te pla terwyl hy Bybelstudie doen. En so het hy elke oggend van 4 tot 6 Bybelstudie gedoen met die kat in die halsbandjie aan die tafel se poot by sy voete. Hy gelukkig, die kat gelukkig. Johan se pa was ook 'n gelowige mens. En hy wou ook baie graag Bybelstudie doen, maar hy het 'n mosverry werk toe en hy hy het nie daai tyd gehad wat sy pa gehad het. So hy het net 'n halfuur in die oggend het hy Bybelstudie gedoen. Maar omdat die kat hom gepla het en hy gesien het wat sy pa pa doen toe die kat hom gepla het, Het hy het ook die kat in 'n halsbandjie vasgemaak dat die kat by sy voete kon speel terwyl hy Bybelstudie doen. Johan Egter het in Pretoria gebly en in Johannesburg gewerk en hy het 4 uur opgestaan nie om Bybelstudie te doen nie, maar sodat hy teen 5 uur kan ry voor die verkeer. So wat het hy gedoen? In die oggende terwyl hy skeer, omdat hy nie die tradisie wou breek nie, het hy ook maar die kat aan die poot van die tafel vasgemaak sonder dat hy tyd gehad het vir Bybelstudie. Wat sê hierdie verhaal van Johan en sy pa en sy oupa vir my en jou? Dit sê vir ons dat ek en jy moet ook kyk in die lewe of dit die manier hoe ons ons godsdienst beoefen of ver nie ook dalk net 'n stuk vorm geraak het nie. Dat ons dit doen sonder dat ons weet en besef wat ons doen. Net so is met die nagmaal. Ons vier elke 3 maande vier of vier ons plegtig die nagmaal, maar besef ons nog wat besig is om te gebeur terwyl ons met die nagmaal is of om kerk toe te kom? Verstaan ons nog hoekom ons kerk toe gaan? Verstaan ons nog hoekom ons Bybel lees, hoekom ons bid? Is dit vir ons net 'n ritueel, 'n gebruik of is dit vir ons werklik 'n manier van lewe? Ek onthou, daar was 'n Joodse meisie wat saam met ons op die universiteit was en sy het Hebreë saam met ons gehad en sy het gesê sy's nie 'n godsdienstige Jood nie, sy's net 'n kulturele Jood. En ek en jy kan nie net 'n kulturele Christen wees wat kerk toe gaan sonder dat ons nog weet wat die betekenis is van dit wat ons elke dag in die kerk van die Here doen nie. Nou toets hierdie aangrypende gedeelte gelees uit Psalm 111. En wat doen Psalm 111? Psalm 111 en 112 sal julle sien as jy dit gaan langs mekaar lees in die Bybel, se vorm is dieselfde, eintlik moet hulle as 'n een eenheid gelees word. In die eerste plek vertel dit van God se dade. En in die tweede plek, Psalm 112, vertel van hoe 'n gelowige, 'n regverdige kind van God se dade moet lyk. Maar vandag kyk ons na Psalm 111, omdat hierdie Psalm tradisioneel in die kerk ook gebruik was as 'n nagmaal teks. Hoekom word dit as 'n nagmaal teks gebruik? Kom ons dink aan hierdie Psalm. Waar kom die Psalm vandaan? Ons lees in vers 4 dat God skep 'n gedagtenis of 'n monument of 'n beeld uh vir sy vir die volk sodat hulle iets belangriks moet onthou. Wat moet hulle onthou? Hulle moes die uittog onthou. Wat het gebeur by die uittog? By die uittog moes hulle by die 10de plaag moes hulle 'n lammetjie slag en hulle moes bloed met hierdie sop takkie aan die deurposte verf sodat wanneer die engel van die dood verbygegaan het, hy by daardie huise sou verbygaan en nie die die, die eerstgeborenes van die Jode sou tref nie. En so die Jode hierdie ritueel van die uittog hou hulle vandag nog tydens Paasfees met die Pasga waar hulle 'n bok 'n lammetjie slag en waar hulle dit 'n herinnering roep dat God wat barmhartig en genadig is hulle gered het uit die slawernye in Egipte. Maar soos dit ook met my en jou en die nagmaal. Aan hierdie vinger dra ek my trouband op 21 November van 1992. Et Elise daardie oggend, so bietjie later as wat ons op beplan het, wat die troukar het gebreek, maar het sy hierdie ring aan my vinger gesteek. Dis nie 'n besondere ring nie. Ons het hom maar by Galaxy gekoop op uitverkoping. Maar hierdie ring is dalk nie 'n baie waardevolle ring in monetêre uh, sin van die woord nie, maar vir my is dit beteken dit baie, want wat doen die ring? Die ring is vir my 'n herinnering en 'n teken van 'n huweliksbelofte wat tussen my en Elise gemaak is, waarin ons vir mekaar beloof het dat ons mekaar sal liggaamlik en geestelik soos wat ek vergonde in die huweliks uh, bevestiging vir mense weer gelees het mekaar sal ondersteun en onderskraag en mekaar basies in die hande sal dra. Nou die ring sê glad nie dat ek nie haar te leer sal stel nie. En as ek hom kon afgry en hom verloor, beteken dit ook nie dat ons huwelik dan iets van die verlede is nie, want hierdie ring is bloot 'n teken en 'n seël van 'n belofte wat ek en sy gemaak het daardie dag toe ons getrou het. Nou vriende, so sit met die nagmaal ook. Wat sê die nagmaal vir ons? Psalm 111 sê vir ons God het 'n monument, het 'n gedagtenis gestig sodat sy volk nooit sal vergeet van dit wat met die uittog gebeur het nie. Wat is die gedagtenis, die monument dan as ek kan, wat God vir ons gestig het met die nagmaal? Met die instelling van die nagmaal het Jesus die brood gebreek en nadat hy daarvoor sê, het dit omgestuur en het vir hulle gesê, "Dit is my liggaam." iedit tot my gedagtenis. En nadat hy na die tyd het hy die die beker van danksegging het omgestuur en het gesê drink hieruit elke keer wanneer jy dit daar drink tot my gedagtenis en want die die brood en die wyn word 'n monument word 'n teken van wat van dit wat Jesus Christus vir my en jou in die kruis van Golgotha kom doen het. En wat het hy vir ons kom doen? Vir die volk het God uit Egipte uit die slawerny van Egipte gered. Vir ons het hy ook uit die slawerny gered. Maar die slawerny waaruit hy vir my en jou gered het, is die slawerny van die sonde. Want as Jesus nie na hierdie wêreld toe gekom het nie, as Jesus nie aan die kruis van Golgotha gesterf het nie, as Jesus nie sy liggaam as 'n losprys gegee het vir my en jou nie, sou ek en jy nog steeds vasgevang gewees het in die in die werklikheid dat ons verlore is, in die werklikheid dat daar vir ons geen hoop en geen toekoms is nie. Dan sou ek en jy nog steeds vasgevang gewees het daarin dat daar nie vir ons 'n toekoms saam met God is nie. Wat lees ons in Romeine en ek herhaal dit so baie aan dat God het vir my en jou liefgehad toe ons nog sondaars was. As hy nie ons liefgehad het toe ons nog sondaars was nie, watse hoop sou daar vir ons gewees het? Nou kom ons dink aan hierdie teken. Johan se oupa het die kat vasgemaak want dit het hom geplaag. Maar teen die tyd toe Johan dit doen, het hy net die kat vasgemaak want hy die betekenis daarvan het hy begin verloor. Hy kon nie meer onthou mooi onthou hoekom met sy oupa dit gedoen het. Dis maar iets wat hulle in hulle familie doen, het hy dalk gedink. Maar so moet die nagmaal nie vir ons wees nie. Dit moenie vir ons net 'n leeritueel wees nie. Dit moenie vir ons iets wees wat ons sommer net gaan doen sonder om die betekenis daarvan daarvan te verstaan nie. Die nagmaal moet ons altyd die betekenis daarvan onthou. Onthou nou wat die beeld wat ek gebruik het. My ring is nie my huwelik nie. Maar dit is 'n teken en 'n seël van 'n huweliksbelofte wat ek en jy gemaak het die dag toe ons getrou het. En so is die nagmaal ook die by meë en jou se redding en verlossing nie. Inteendeel. Ons redding en verlossing het gebeur toe Jesus Christus aan die kruis van Golgotha gesterf het. Toe ons vrygekoop het, toe ons verlos is, toe ons 'n nuwe toekoms en 'n nuwe lewe gegee het. Op daardie dag is ek en jy vrygekoop en verlos. Maar die nagmaal, wanneer ons dink aan die beeld van die nagmaal, wanneer ons dink aan die aan die sakrament van die nagmaal, die rituele wat daar rondom gebeur. Dan herinner dit ons weer dat sy liggaam gebreek en sy bloed vergiet is, hoekom? Sodat ek en jy gered en verlos kan word. Dat God vir ons daardeur 'n monument, een herinnering geskep het, sodat ons nooit sal vergeet dat toe ons nog sondaars was, het sy seën in ons plek gesterf om vir ons die redding, die verlossing, die toekoms, die hoop te bring nie. Dis ongelooflik as ons so daaraan dink, is dit nie dat Die Here wou seker maak dat ek en jy nooit sal vergeet die groot daad van liefde en genade van redding en verlossing wat hy vir ons moontlik gemaak het nie. Dan lees ons op Psalm 111. En God het ook vir sy volk voedsel gegee. Hy het hy manna in kwartels gegee. Vir ons gee hy die brood. En as ons dit eet, is dit vir ons herinnering van sy liggaam wat gebreek is. Hy gee vir ons die wyn en as ons dit drink, is dit vir ons herinnering van sy bloed wat vergiet is, sodat ek en jy gered verlos is. Al het ons dit nie verdien nie. Amen. Here God Almagtige Vader, ons kom vandag in die gebed na U toe en ons sê dankie dat U vir ons 'n groot herinneringsteken gegee het in die vorm van die nagmaal, die sakrament van die nagmaal, waaraan ons weer herinner word dat net soos wat die volk uit Egipte uit die slaweery verlos is, nie op grond van iets wat hulle gedoen het nie, maar op grond van U liefde en genade, het U ons ook om verlos uit die slaweery van die sonde nie op grond van iets wat ons gedoen het nie maar op grond van die groot liefde en genade wat U aan ons bewys het toe Christus Jesus in ons plek aan die kruis van Golgotha gesterf het toe sy liggaam gebreek en sy bloed vergiet is sodat ons gered en verlos kan word en jare as ons vandag so tot U bid dan weet ek daar is soveel goed in die lewe wat ons aandig aftrek soveel goed wat maak dat ons vergeet waaroor dit gaan dat ons laat vergeet dat ons Geloof gaan nie oor die uiterlike dinge nie. Maar ons geloof gaan oor Christus. Christus wat ons so liefgehad het, selfs voor ons sondars was. Hy seun wat Hy gestuur het na hierdie wêreld toe om die wat in Hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. He. En Hemelvader, as Adam vandag iemand is wat sommer net hierdie boodskap nodig het, wat sommer net weer vandag moet hoor dat daar vir ons herinneringsteken opgerig, sodat ons nooit sal vergeet dat ons gered en verlos is, ons vrygekoop is, daarvoor ons 'n nuwe lewe het, 'n nuwe toekoms gebring is nie. En Here, wees asseblief op hierdie dag so met ons, sodat ons altyd so sal lewe dat ons U nooit teleur sal stel nie. Here God Almagtige Vader, ek bid dit in die naam van Jesus wat ons verlosser is. Amen. Vriende, genade, vrede en liefde van God sal by julle wees elke dag, elke oomblik van nou af tot 'n ewigheid. Amen. Vriende, julle moet mooi loop en hou julleself asseblief veilig en onthou, Christus het gesterf sodat ek en jy kan lewe. Mooi loop, mooi week. Totsiens.